Ja, my aanbieding is baie in die gees van die kongres wat in Engels sê dit "back to basics". So ek het basies 'n aanbieding wat eintlik 'n kort gids is van enstofhantering. So as mens dink enstofhantering, dink jy dadelik aan jou koelboksie langs die drukgang, maar daai beplanning vat baie meer as dit. So ek het my gids, kan ek maar sê, dis 'n aanbieding, maar is eintlik 'n klein gids in drie dele opgedeel: Voorenting, tydens enting en na enting. En die stappe wat mens moet doen om dit alles suksesvol te maak. Net ons as boere steek ons hand in ons sak en ons haal geld uit om 'n enstof te koop en jy wil graag hê daai enstof moet die dier immuniseer. Dok Fafa sê altyd vir ons daar's 'n verskil tussen enting en immunisering. So enting is die proses om die enstof in die dier te kry. Immunisering is om 'n immuunreaksie as gevolg van daai enstof in die dier te laat reageer of op te wek, en dit is waar agter ons aan is. So my ding is eintlik baie eenvoudig. Dis 'n gids hoe om te ent. Wat mens moet doen voor die tyd, goeder soos om jou toerusting na te gaan, seker te maak jy gee jou enstof in die regte hoeveelhede en die regte roetes. Basiese goeders, soos ek gesê het, back to basics, wat mens moet reg doen voor enting, tydens enting en na enting. Na enting is dit ook weer goeder soos byvoorbeeld ons moet veilig ontslaa raak van die leë botteltjies. Allerhande wenke soos dit wat in my program is. En ja, dit gaan net daaroor om basies enige enstof reg te kan toedien en dit is waar my praatjie gaan. Gids vir goeie enstofgebruik.